luister raak, herinner my, benader my, wees lief vir my, tot ek weer tot my sinne kan kom. Dit is jy, en jy alleen wat my weer op die regte pad kan kry. Wat so baie doelwitte vir homself as ook vir ons het. Dis 'n moeilike kwaliteit om te hê, nie baie mense het dit. Jou ambisie om constant te verbeter in alles wat in jou maak, verstaan my hart nog meer. Al is dit soms nodig dat jy nou die doelwitte wil bepaal, maak het my nog steeds trots op jou as my man. Love is a decision you make. It's not a feeling. It's an act of your will.